Goeiemôre vriende, dit is vandag inderdaad Sondag die 5de Oktober 2025. Ek hoop inderdaad dat jy 'n lekker dag sal hê. Dit is 'n rusdag. Onthou altyd die Here het die 7de dag ingestel as 'n rusdag om te rus, vriende. 'n bietjie sanity in jou lewe te kan terugkyk, kry na al die gejaag in die week. So baie van julle weet ek werk verskriklik, vriende. Dis 'n dag wat jy 'n bietjie kan later slaap, 'n dag waar jy 'n bietjie kan rustig wees, 'n dag wat jy bietjie kan ontspan. Dis die dag wat die Here gegee het, waar hy gesê het, moenie werk op hierdie dag nie. Nie jy of jou slaaf of slavin of wie ook al, moenie werk op hierdie dag nie. Die Here het 6 dae arbeid se werk gedoen. 7de dag het hy gerus. Hy het dit tot 'n rusdag verklaar, né? Hy weet, vriende, wat ek en jy nodig het. So ontspan 'n bietjie ook op hierdie dag. Vriende, ons is inderdaad begin ons die maand as die dankbaarheidsmaand, soos wat julle al reeds baie jare heen ken. Dit is die 10de maand. Ons het altyd jare terug gepraat van die 10de dankoffermaand wat ons dan gegee het, wat ons dan gedoen het, vriende. Wat ons nou dan ook doen is om te sê, jy gee jou gewone dankoffer, maar dan gee jy dan ook meer in hierdie maand. Dit is jou 10de maand dankoffer, waar jy eintlik sê, ek gaan probeer om 'n 10de vir die Here te gee, 'n volle 10de vir die Here te gee. Vriende, die dankbaarheidsmaand is die maand van weggee, so ons gee ons gewone dankoffers, en boonbehalwe dit wat ons dan inkry, vriende, gaan vir die dankbaarheidsmaand wat ons kry. Die dankbaarheidsmaand gaan vir die sinodale aanslag, wat hulle vir ons gee, is om en by seker so 100,000, ek het nie presiese syfers voor my nie. Dit, vriende, word aangewend in 'n ongelooflike klomp wonderlike projekte. Armoedeprojekte, hulle is betrokke by Bedisa, is betrokke by die ouer huise, hulle is betrokke by kinderhuise, liewe vriende, hulle is betrokke by hoeveel ander inisiatiewe wat amazing is wat ons in nodig doen, en ons het die voorreg om dan jaarliks 'n bydrae te gee. Ons noem dit die sinodale bydrae wat ons gee, om hulle te help, né? Alles wat ons dan bo kan die begroting inkry vir die sinodale bydrae, neem ons na die omgeefonds toe. So niks van hierdie addisionele dankoffer wat ons doen, vriende, kom na die kerkkas toe nie. Dit gaan na die omgeefonds toe. Die omgeefonds is daar om te kyk na mense wat swaar kry, as dit daar om te kyk, liewe vriende, dat ons kan mense help wat in nood is. Nee, dit is waarvoor dit dan inderdaad daar is, en ons bestuur om dan ook so. So dit is waar hierdie maand gaan. Die einde van die maand het ons 'n laaste Sondag van die maand kom ons by mekaar in die saal, waar ons 'n bietjie saam eet, waar ons 'n bietjie tyd gee vir getuienis, om te sê, waar het jy God sien werk? Waarvoor is jy dankbaar in hierdie jaar wat verby is? En ondersteun ons mekaar op 'n geloofsvlak ook dan nou so. So dit is waaroor hierdie maand gaan, vriende. Ja, ek moet dan met dit bieg. Ja, in die verlede, vriende, weet ek mos het gaan nou swaar met julle, en dan kyk ek na die begroting wat ons begroot vir die dankbaarheidsmaand, wat gewoonlik boonbehalwe die gewone dankoffers omtrent die 130-140,000, en dan is my geloof maar klein, vriende. En elke keer as ek terugkyk op die jare wat verby is, dan het die Here ons kom beskaam, en net al ons verwagtinge om hom oortref, en dat hy die vriende net gemaak het dat daar oorvloedig is, wat ons kan dit goed betaal het, en 'n ongelooflike bydrae in mense se lewens ook kon doen. Here, baie dankie vir die groot voorreg wat ons het om as u kinders Sondag so by mekaar te kan wees. Ja, julle, elke dag uit die aard van die saak. Maar Sondag spesifiek, die dag wat u vir ons een kant toe gesit het, die dag wat u vir ons gegee het, Here, waar ons bietjie meer sanity te kan kry in ons lewe. Dankie daarvoor. Here, as ons nou ook 'n bietjie met mekaar gesels, kom vra ek u dat u deur die woord met ons sal praat. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ja, ek wil vandag 'n bietjie met julle praat, sommer die tema wat ek wil vat is natuurlik die krag van dankbaarheid. Die krag van dankbaarheid. En ek het gedink om 'n teksvers te vat, vriende, wat ons almal baie goed ken, en dit is 1 Tessalonisense 5 vers 18. Paulus is aan die woord wanneer hy sê, 1953 vertaling, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Die 1983 Afrikaanse vertaling sê, wees in alle omstandighede dankbaar. Hy definieer hom net 'n bietjie verder. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag.
Die 2020 vertaling gaan weer terug meer na die, eintlik so 'n samevatting van die 53 en 83 vertaling, waar hy sê, wees in alles dankbaar, want dit is wat God in Christus van julle verwag. Dan het ek sommer net die Eugene Peterson The Message gevat, waar hy sê, thank God, no matter what happens, this is the way God wants you, who belong to Christ Jesus, to live. This is the way God wants you, who belongs to Christ Jesus, to live. Vriende, ek dink as ons na die wêreld kyk, is daar so twee tipes mense. Die een is die ou wat die hele tyd kla, en dan is daar die persoon wat dankbaar is. Julle kan maar gaan kyk in die lewe, dit is basies die twee groepe wat die mense uitval. Jy kan maar nog 'n klomp ander name gee, maar ek dink dis 'n baie eenvoudige naam om te sê, ons praat van die klaandes en ons praat van die dankbares. Daar's diegene wat altyd die glas half leeg sien, en dan is daar diegene wat altyd die glas half vol sien, né? Maar ek dink, vriende, die Bybel wys vir ons 'n derde manier. En dis om vir ons te kom sê, hoorie so, ek moenie sê die glas is half vol of half leeg nie. Nee, kom sê jy vir Here, dankie dat daar iets uit die glas is. Want dit kom uit U hand. Dankbaarheid, vriende, as ek en jy vir mekaar moet sê en baie eerlik met mekaar moet wees, is dankbaarheid natuurlik nie net goeie maniere nie. Dis nie net om die regte ding te sê wanneer iemand vir jou 'n geskenk gee nie. Nee, die Bybel kom sê vir ons 'n baie pertinente ding. Die Bybel kom sê vir ons, weet jy wat? Dit is God se wil vir ons dat jy dankbaar is. Dis God se wil dat jy dankbaar is. Met ander woorde, liewe vriende, as jy ooit wonder wat is God se wil vir jou lewe, dan moet ons vir mekaar kom sê, daar's 'n baie duidelike antwoord, en dit is om dankbaar te wees. The message weer, thank God no matter what happens. This is the way God wants you, we belong to Christ, to live. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Jesus Christus oor julle. Sien vriende, wanneer ons dankbaar is, moet ons vir mekaar kom sê, verander dit natuurlik ons houding teenoor God. Dit verander ook ons houding teenoor ander mense, liewe vriende, en teenoor onsself. Paulus is baie duidelik wanneer hy sê, wees in alles dankbaar. En wanneer hy sê in alles dankbaar, beteken dit in alles, in die voorspoed en in die teenspoed, liewe vriende, in gesondheid en in siekte, in vreugde en in trane. Jy sien, vriende, dit is baie maklik om dankbaar te wees wanneer dit voorspoedig gaan. Dankie Here vir die nuwe huis wat ek in bly, of die nuwe kar, Here, of die nuwe werk. Dis verskriklik maklik, liewe vriende. Dankbaarheid kom baie maklik. Maar die lakmoestoets is natuurlik wanneer dit sleg gaan, is jy dan nog steeds dankbaar. Jy sien, liewe vriende, wanneer dit sleg gaan, beklei ek en jy dikwels met die Here. Daar is baie keer nie dankbaarheid by ons nie. Ons beklei met die Here, ons sê vir die Here, maar ons wil eintlik niks meer met jou te doen nie, maar kyk hoe sleg gaan dit met ons. Waar is jy, Here? Amper soos Jesaja 49, waar die volk gesê het, die Here het ons vergeet en die Here het ons verlaat. Hulle wil eintlik, kom ons gaan doen maar, doen die gevierkeerde goed, kom ons gaan bid aan 'n afgode. Totdat God intree en hy sê, maar is onmoontlik vir my om jou te vergeet, jou hand, daarom is in my handpalms gegraveer. Jy sien, liewe vriende, dankbaarheid is nie net 'n gevoel nie. Dankbaarheid is 'n ingesteldheid. Dankbaarheid is 'n lewensbeskouing. Dis iets, liewe vriende, wat ons moet inoefen elke seisoen van ons lewe. Dankbaarheid kan ons vir mekaar kom sê, in 'n mate is dit die asem van geloof. Want wanneer jy dankbaar is, erken jy wat jy het kom van God af. En dit verander hoe jy die lewe sien. En jy begin, liewe vriende, om die lewe deur God se bril te sien, en jy raak vry van al die negativiteit wat daar in die wêreld is. Jy sien, liewe vriende, as ek en jy ondankbaar is, beteken dit ek en jy het 'n ander bril op. Ons is die heeltyd ondankbaar oor 'n klomp goed in ons lewe. Dit is om die heeltyd negativiteit te sien. Maar wanneer ek en jy die bril van God op sien, kyk ons anders, is ons geeste so inderdaad verhelder. Miskien moet ons kyk na 3 waarhede wat in die Bybel voorkom oor dankbaarheid. Die eerste is, dankbaarheid is natuurlik 'n opdrag, is nie 'n opsie nie, né?
As die Bybel lees en sien ons dat God stel nie voor dat jy dankbaar is nie. Hy sê nie wie ek beveel dit aan dat jy dankbaar is nie. Hy gee nie daai opsie nie, nee, liewe vriende. Hy kom beveel dit. Psalm 100 sê vir ons 100 vers 4, gaan in sy poorte met danksegging en sy voorhowe met lof, loof hom en prys sy naam. Kolossense 3:15. Laat die vrede van God in julle harte heers en wees dankbaar, kom sê Paulus vir ons. Efesiërs 5 vers 20. En dank God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. En dan natuurlik ons teks van vandag. Thank God no matter what happens. No matter what happens. Sien, dankbaarheid is dis nie 'n ekstra opsie nie, liewe vriende. Vir die goeie Christene. Dit is die roepstem vir elkeen van ons. Daar's 'n groot uitdaging vir ons vriende wat natuurlik voorlê hierso, né? Dit is wanneer ons vir mekaar moet sê, maar hoe kan jy dankbaar wees as jy in pyn is? Hoe is dit moontlik om dankbaar te wees wanneer jy in pyn is? Ons sê net gou so 'n bietjie daarby stil gestaan. Hoe kan jy dankbaar wees wanneer jy deur 'n beproewing gaan? En die geheim lê daarin, liewe vriende, nie natuurlik om jou pyn te ontken nie, maar dit beteken, liewe vriende, dat ek en jy 'n ander ingesteldheid moet hê, né? Dat ek en jy 'n ander attitude moet hê, dat ek en jy moet kies om op God te fokus en op God se teenwoordigheid te plaas, as in plaas daarvan, vriende, om na die sleg goed te kyk wat rondom jou en my aangaan. En dit bly vir my altyd dis vir my 'n beeld wat my in my lewe al so baie gehelp het, wat ek al hoeveel keer vir julle gesê het, wat julle goed ken, en dis die beeld van Petrus, né? Dit bly vir my die beeld waar hy op die water geloop het, en waar Jesus vir hom gesê het, maar Petrus, kyk na my. Petrus, solank as wat jy na my kyk, Petrus, solank as jy op my fokus, Petrus, sal jy nie sink nie, maar Petrus, moenie na die water kyk nie, moenie na die golwe kyk nie, moenie na die omstandighede kyk nie. En vriende, so menslik is Petrus, dis hoekom ek so ontsaglike waardering vir die woord van die Here het, né? Dat Petrus kry nie, hy bly tipies mens, en hierdie golwe staan op, as ek en jy nou kyk baie keer na YouTube goed van die verskriklike golwe, weet nie wat so 'n enorme golf was daai tyd nie. Maar vriende, ek en jy sal ook ons doodskrik. So is 'n menslik dat ek en jy daarna kyk, is menslik dat ek en jy na ons pyn toe gaan. Dis menslik dat ek en jy miskien selfs vir God kan kwaad raak, maar dis juis in hierdie dankbaarheidsoproep of opdrag wat God vir ons kom gee om te sê, wie jy, kyk na my. Fokus op my. Fokus op my teenwoordigheid en op my goedheid. Moenie op hierdie ander goed fokus nie. Sit my bril op, kyk anders daarna. En vir die oomblik wanneer ek en jy dit reg kyk ons met 'n oog van dankbaarheid na goed. Ek het vir julle al hierdie storie vertel, maar bly vir my een van die mooiste stories, ook net so wenslik is, van Corrie ten Boom en haar suster Betsy, wat in die Nazi konsentrasiekamp was, en hulle barak was besmet met vlooie, en ek dink ook byt hy vlooie jou. En Corrie was later aan moedeloos van al die vlooie wat haar gebyt het, en op 'n stadium sê Betsy vir haar, maar kom ons dank God vir hierdie vlooie. En Corrie kon nie verstaan waarvan sy praat nie. Hoe kan 'n mens vir God nou dankie sê vir vlooie? En hulle sê toe vir die Here baie dankie vir die vlooie wat daar so is. En later het hulle ontdek dat die wagte nie dat hierdie barak binne gekom het nie, presies oor die vlooie. En dit het beteken dat hulle die Bybel kon lees daar, dat hulle God kon aanbid in vryheid, dat hulle nie seer gemaak word nie. Hulle het besef dat selfs in ellende was daar rede tot dankbaarheid. Selfs in hierdie ellende het hulle vir God gesê, dankie Here ook vir hierdie vlooie. En vriende, ek en jy het dalk nie vandag vlooie in 'n konsentrasiekamp waarin ek en jy is, maar dalk het jy uitdagings wat 'n groot gewig op jou skouers plaas. En daarom kom God vandag en hy kom herinner ons daaraan dat God selfs, liewe vriende, ons swaar kry kan gebruik vir 'n doel. Ek verstaan nie dit nie, vriende, my kop is te plat vir daai goed. Ek het dinge stap oor ons pad, dinge gebeur met ons, maar selfs binne in daai dinge, binne in daai swaar kry, moet ons God dank. Ons kan so baie by Job leer. Job se vrou, weet ons, het gesê, vervloek God man en gaan dood, en Job het gesê, nee. En Job was die hele tyd dankbaar geweest teenoor God, het gesê, God het voorspoed gebring en die teenspoed het hy ook gebring. So kom sê Job dit vir ons natuurlik, né? En daarom lees ons vandag nog van Job. Van Job wat anders na die lewe gekyk het as selfs sy vrou. So dankbaarheid is 'n opdrag. God kom sê vir ons deur Paulus, wees dankbaar, wees onder alle omstandighede dankbaar. So dis 'n dankbaarheid se opdrag, is nie opsie nie. Die tweede ding is, dankbaarheid bring vrede en vreugde vir jou en vir my.
Jy sien, liewe vriende, wat dankbaarheid doen is, dit verander jou perspektief. Wat verander 'n mens se perspektief? Jou perspektief verander wanneer jy besluit om jou fokus op 'n ander plek te sit. Wanneer jou perspektief verander wanneer jy besluit om 'n ander tipe boek te lees as wat jy altyd lees. Jou perspektief verander, liewe vriende, wanneer ek en jy nie net 'n sekere TV-program kykie, maar ons ook blootstel aan 'n ander TV-program, aan ander TV-programme. Jou perspektief verander en so kan ons nou maar aangaan, hè. Dankbaarheid verander jou perspektief. Dankbaarheid help vir ons, liewe vriende, inderdaad om anders te kyk na die lewe. Dit herinner jou, liewe vriende, wat jy het. Wat ons het baie. Maar dit herinner ook vir jou en vir my wie ons het met 'n hoofletter. Baie keer, vriende, met dankbaarheid, is ons so ingestel op wat ander mense het, né? Ons is dikwels so ingestel op wat ander mense het, en dan kom ons by 'n plek waar ons ondankbaar raak, want ek het nie dit nie, ek ry nie met so 'n motor nie, ek bly nie in so 'n huis nie. En dan begin ek en jy 'n onvrede kry, dan begin ek en jy nie meer vreugde kry nie, liewe vriende. Nee, dit maak ons bitter. Dankbaarheid maak dat daar vreugde kan wees. Dankbaarheid maak dat daar vrede kan wees. Om saam met mense te celebrate wat hulle het, alhoewel jy dit nie het nie. Om saam met hulle bly te wees wanneer hulle die motor koop, of die huis koop, of vir hulle kind daai klere koop, of wat ook al, liewe vriende. Filippense 4 sê, moet oor niks besorg wees nie, maar laat julle begeertes deur gebed, smeking en danksegging aan God bekend, en die vrede wat alle menslike verstand te bowe gaan, sal oor julle gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Amazing, vriende. Jesaja kom sê vir ons, u sal hom in volkome vrede bewaar, omdat hy op u vertrou. Spreuke 15 vers 15 sê, al die dae van die ellendige is sleg, maar vir die vrolike van hart is dit 'n voortdurende fees. Wat se bril het ek en jy op, liewe vriende? Spreuke 17 vers 22, 'n vrolike hart is 'n goeie geneesmiddel, maar 'n verslae gees laat die gebeente verdroog. Dankbaarheid is die grond waarin vreugde en vrede groei. Wanneer ek en jy dankbaar is, skep ons ruimte vir God se vrede in ons hart. Want dan sê ons vir die Here, Here, dankie, Here, ons het waardering vir dit wat U vir ons gee. Baie dankie daarvoor. Ons sien dit natuurlik baie duidelik uitspeel in die 10 melaatse mense se lewe, vriende, wat ek en jy ken, wat in Lukas 17 vir ons opgeteken is, né? Lukas 17 staan daar wanneer die 10 melaatse mense, en dan sien ons op die ou ende het genees Jesus al 10, maar net een kom terug. En dan staan daar, hierdie persoon het omgedraai, God hardop geprys, hy het voor Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan, jy hoor dit, Samaritane verag. Jesus vra, waar is die ander 9? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee, behalwe hierdie man, wat nie eens 'n Jood is nie? En vir hom sê Jesus, staan op en gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. Liewe vriende, hoeveel keer is dit nie so dat ek en jy, God vir ons inderdaad goed gee nie, maar ons God gee sê nie vir hom dankie nie. Ons is baie keer maar soos hierdie 9 ouens wat maar net aangegaan het met hulle lewe, né? Dankbaarheid hou ek vir my en vir jou baie naby aan Jesus. Dankbaarheid maak jou bewus van Jesus se genade en sy liefde vir jou. Miskien moet ons dit in ons eie lewe probeer, begin 'n dankbaarheidslys, skryf elke aand so 3 dinge neer waarvoor jy die Here kan dank, en gou-gou, liewe vriende, sal ek en jy sien, dat jou vrede en jou vreugde begin verdiep, né? So vriende, dankbaarheid het ons nie so 'n opdrag, dit is nie 'n opsie nie. Die tweede een ons gesien, dankbaarheid bring vreugde en vrede. En dan die derde een, liewe vriende, mens kan natuurlik nou 'n klomp vat, maar ek het maar die 3 gekies. Dankbaarheid is getuienis vir die wêreld. Dankbaarheid is getuienis van die wêreld. Vriende, weet julle ken nou vir Rita goed, ek sal altyd oor haar praat, en sy hele klomp van julle ook uit die aard van die saak, maar sy staan vir my so uit. Iemand wat deur soveel swaar gegaan het. Die tyd wat ek nou haar geken het, ek dink sy is nou op Kleinmond of Kleinmond op Stellenbosch, ek kan nou nie meer onthou nie. Regtig deur goed, en weet julle vriende, die een ding wat ek my hele lewe lank van ons sal onthou, net haar man is oorlede, haar dogter is oorlede, haar seun is oorlede, haar kleindogter is oorlede, haar kleinseun is oorlede.
Soveel van tragedie beleef 'n mens, maar weet julle vriende, sy was altyd dankbaar. Sy was altyd dankbaar en dit is vir my as ek met julle oor haar praat, dis 'n getuienis van haar lewe. Hoe sy iemand is, liewe vriende, wat dit wat met haar gebeur het, sy altyd voor die Here Jesus gaan kniel het, vir die Here gesê het, Here, dankie. Dankie vir dit wat ek het. Vriende, ek het op 'n stadium gedink met al die goed wat sy deurgaan dat sy haar geloof gaan verloor. En weet julle, vriende, deur alles wat sy gegaan het, was sy 'n dankbare mens. Het sy gesê waarvoor sy dankbaar is? Was sy seer? Ja. Het sy pyn gehad? Ja. Was sy stikkend geweest? Yes. Maar sy was altyd dankbaar. En vriende, dankbaarheid is getuienis vir die lewe. Weet julle, wanneer dit goed gaan, dan kan ons ook getuig. Maar weet julle, wanneer dit sleg gaan en ons bly vashou aan ons geloof en ons bly vashou aan Jesus, en liewe vriende, dit is dan wanneer ek en jy 'n getuienis, wanneer ek en jy getuienis raak. En ek en jy raak dan 'n kragtige getuienis vir hom. Habakuk 3 vers 17 en 18 sê, al sou die vyeboom nie bot nie, al sou die vyeboom nie bot nie, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. En vriende, dit is wat die wêreld moet sien. Die wêreld moet sien dat ek en jy ten spyte van wat met ons gebeur, ten spyte van ons omstandighede, nog vashou met 'n vaste geloof aan Jesus Christus, aan God die Vader en aan God die Heilige Gees. Christene kom sê, liewe vriende, maak nie saak wat verkeerd is nie, nogtans sal ek jubel. Ons sien 'n baie goeie voorbeeld van Paulus en Silas in die tronk in Handelinge 16, wanneer hulle daar vasgeboei is, en ons lees baie maklik daaroor, né? Wanneer hulle daar vasgeboei is, hulle weet nie wat kan gebeur nie. Hulle weet nie of gaan hulle doodgemaak word nie. En terwyl hulle daar aan boeye vasgemaak is, loof en prys hulle die Here. Ek hoop nie ek het dit of verkeerd nie, maar Vader Kolbe is, ek het onthou in die Tweede Wêreldoorlog het hy in die plek van 'n pa met 2 kinders gegaan, in sy plek gegaan om na die hongerhok toe te gaan. Nou altyd 10 mense na die hongerhok toe gegaan. So as iemand wat ontsnap het, en as iemand ontsnap, dan vat hulle 10 mense van die gevangenes, gaan sit hulle dit in die hongerhok, noem hulle dit, en daar gaan jy dood van hongerte. Die mense hoor die verskriklike geskree en die krete, en toe hulle daar in die line-up staan, en die kommandant vir die een pa sê, maar hy was deel van die 10, het hy gevra, asseblief, ek het 2 kinders, en toe het Vader Kolbe gekom, en het gesê, ek sal in sy plek gaan. En hulle sê, liewe vriende, hy was hier op die laaste ou wat dood gegaan het, maar hy het nie gehuil en hy het nie geskree nie, hy het lofliedere aan God gebring. Vriende, dit is die getuienis wat die wêreld moet sien. Wanneer dit met my en jou sleg gaan, wanneer dit met ons deur die pad van die lewe gaan, vriende, hoe tree ons op? Tree ons dan nog met dankbaarheid op? Of is ons maar net nie daar nie, is ons maar lyk ons maar net die wêreld. Vriende, dankbaarheid speel 'n geweldige groot rol in ons lewens. Geweldige groot rol in ons almal se lewens, en so gou raak ek en jy ondankbaar. Daar was 'n verhaal van 'n man in Australië wat sy werk verloor het en hy het deur groot finansiële swaarkry gegaan. En in plaas daarvan om bitter te word, het hy elke dag in sy gebedsgroep God gedank vir die kos wat hy het, vir sy gesin en vir sy gesondheid. Hy het nooit in daai gebedsgroep het hy enigsins verwys na dat hy sy werk verloor het nie. Het hy enigsins verwys na iets anders nie. Hy het elke keer in die gebedsgroep, as hy bid, het hy vir die Here gesê, dankie vir sy gesin, dankie vir sy gesondheid, dankie dat hy die dag kos het. Dit het hy aan mekaar gedoen. En die verhaal gaan oor sy geloof het die mense so in daai groep so bemoedig, en uiteindelik het iemand in daai groep hom gehelp om weer werk te kry. En sy getuienis was 'n absolute, sy dankbaarheid was 'n absolute getuienis van God se getrouheid in sy lewe. Sien, jou dankbaarheid kan die deur oopmaak vir iemand anders om God se lig te sien, vriende. Dankbaarheid is nie 'n ekstra versiersel in die Christelike lewe nie, dis die kern van ons geloof. Wanneer ons dankbaarheid uitleef. Dankbaarheid, liewe vriende, is 'n opdrag om gehoorsaam te wees aan God se wil. Dankbaarheid ontvang ons vrede en vreugde. En dankbaarheid, liewe vriende, word ek en jy getuie van sy goedheid. En wat julle ook al doen, in woord of in daad, doen alles in die naam van Jesus, terwyl julle God die Vader deur hom dank.
Dankie Here vir u genade en die liefde en die teenwoordigheid. Help ons om te alle tye dankbaar te wees. Amen. Dit gee 'n geleentheid vir die dankoffer, Zapper of SnapScan. Julle kan ook 'n EFT inbetaling doen, is NG Kerk Sonnekus. Ons is by Absa Bank, die takkode is 632005. Die rekeningnommer is 3270140547 en dit is 'n chequerekening. Vriende, ek wil julle wegstuur in hierdie maand spesifiek om in dankbaarheid te gaan lewe. Maak nie saak wat die omstandighede is nie. Om in dankbaarheid te gaan lewe en vir die Here te sê, dankie Here, vir dit wat u vir my gee. Nie te fokus op wat jy nie het nie, maar op te fokus wat jy het. Mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.